Vandaag praat ik over sojaboonplantdatum. Wat is die ideale plantdatum bij sojabone? Een boer weet om te planten is altijd die rechte plantdatum als die omstandighede reg is. Maar ek het dit ingedeel in secties van 2 weken om te zien van oktober tot december waar pas elke groeiklas in om te weet wat is die optimale plantdatum vir opbrengs. So, hoe dit werk, ons proewe deel ons op in die ooste en weste, so die weste is die matige gebied en dan ook Natal kom by die matige gebied by en dan ons koue ooste is die Hoëveld en Oos-Vrystaat. So wat gebeur het aan die begin van die jaar het ons beste en bekendste sojaboonse data uitgegooi en meerjarige data het hy gewys, maar hy is die voorloper in opbrengs. En toe ons die eenjarige data uitgooi, toe sien ons precies die teenoorgestelde. Ek het bietjie dieper gaan krap en gesien, maar hoe kan dit wees in die koelproduksiegebied dat ons beste sojaboon baie swakker gedoen het die jaar as meerjarige data. En toe ek gaan kyk, toe sien ek dat ons baie later geplant het as gewoonlik. Die plantdatums wat proewe geplant word in die verlede is natuurlijk van begin oktober tot so middel november. Maar laas jaar het dit net aangehou reën en die boere het eers na november ingekom met die langgroeiers. En daar was letterlijk meer as 1 ton opbrengsverlies tussen die december plantdatums en die november-oktober plantdatums op die langgroeier in die koelproduksiegebied. Dan kortgroeiers in die koelproduksiegebied. Julle kan sien op hierdie skerm, natuurlijk, daar is nie 'n groot betekenisvol verskil van 1 november tot 31 december nie, maar jou risiko is baie, baie groot verskil in december, want die meeste proewe word maar in december afgeskryf weens te kortgroei, te versuiptoestande, te droogtoestande, die sojas het nie gemaakt nie, so dit is een minimum proewe, maar die proewe is, wat die datum geplant was, is daar redelijk al van gestroop. Dit is al cultivar specifiek, maar kyk net daar so, hoe goed het hy gedoen in begin oktober op die koue Hoëveld, die kortgroeier. So jou perfecte plantdatum vir kortgroeier op die Hoëveld is so vroeg as moontlik. Dan gaan ons naar die matige gebied toe. Jou matige gebied op die langgroeier is, jou ideale plantdatum is van 1 tot 15 november en dis meerjarig gedata bewys. So, as jy ook later stroop, gaan jy sien, by die kortgroeiers, by die moderate area, laat jy eerder een kortgroeier 1 tot 15 november plant, en as jy later plant, om eerder een langgroeier te plant, want jou langgroeier is al geen betekenisvolle verskil in opbrengs van 15 november tot 15 december nie. Dit bly egalig goed, maar een kortgroeier, so opbrengs val drasties. Van 1 november tot 15 november baie goed, en dan val hy omtrent met 1 ton van 15 november af en later in die moderate gebied. So, my aanbeveling sal wees om eerder te kyk na een langgroeier as een kortgroeier, hoe later jy plant. Die rede daarvoor is, een sojaboon is natuurlijk ligsensitief, en wat dan gebeur is, jou kortgroeier se reaksie is baie vinniger om te blom en uit die blokke te kom, so hy groei nie baie hoër nie, sy internodes is te min, waar langgroeier sy reaksie met dagliglengte bietjie langer vat, so hy kry nog 'n paar internodes extra, so meer blomme, meer pele is gelyk aan meer opbrengs. So, as jy in die moderate area bly, plant eerder, dit werk nie soos mielies nie, plant eerder 'n sojaboon wat 'n langer groeier is as 'n kortgroeier, want dan gaan jy definitief 'n beter opbrengs bereik in die moderate gebied. Ja, en dis my story van sojaboon plantdatum. Jou ideale plantdatum is by kort en lang groeiers van 1 tot 15 november. Dit is nog altyd so, die aanbeveling in die oudheid was 1 tot 20 november. Na dit begin jy in risiko's in te gaan, maar die moderate area kan jy nog bekostig om later as november sojas in te sit, maar maak het seker dat dit 'n lang groeier is. Dankie.